Goeiemôre. Dis Woensdag. Ek kan nie glo nie. Ek en jy is alweer in die helfte van die week. Ek wonder of jy iemand ken wat 'n slegte gesindheid het. Dat hy nie 'n goeie gesindheid het nie. Nou, ons hoor dit baie dat iemand sal sê, "Sjoe, daardie persoon het 'n slegte gesindheid." Dit praat daarvan dat hy nie reg optree nie, nie die regte ding doen nie, dat sy houding en sy praat teenoor ander mense sleg is. En terwyl ek daaraan dink, vat die Here my daar na Romeine toe. Sommige nogal in die eerste hoofstuk van Romeine. En Paulus praat hier van mense met 'n slegte gesindheid. En ek wil dit gou-gou vir jou lees sodat jy sal weet wat is 'n slegte gesindheid. Hy sê, en omdat hulle, wie is hulle? Hy praat van die mense wat volgens Paulus slegte gesindheid het. Hy sê, en omdat hulle dit nie die moeite werd geag het om God in erkentenis te hou nie, het God hulle oorgegee aan 'n slegte gesindheid om te doen wat nie betaam is nie. En dan gee ou Paulus 'n lysie van slegte gesindhede. En ek sluit myself vanmôre hierby in, en miskien as ek hierdie lysie vanmôre vir jou gaan lees, gaan daar een of twee dingetjies wees wat jy sê, "Sjoe, hieraan is ek skuldig." En Paulus sê dat as ek en jy skuldig is aan hierdie dinge, het ons 'n slegte gesindheid. Hy sê hulle, met ander woorde, die mense wat 'n slegte gesindheid het, is vervul met allerlei ongeregtigheid, hoerdery, boosheid, hebsug, ondeug, volnyndigheid, moord, twis, bedrog, kwaadaardigheid. Vers 30 gaan aan, hy sê, hulle is nuusdraers, kwaadsprekers, haters van God, geweldenaars, trotsaards, grootpraters, uitvinders van slegte dinge, ongehoorsaam aan hulle ouers. Vers 31, onverstandig, ontrou, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, onbarmhartig. Mense wat al ken hulle die verordeninge van God goed, dat die wat sulke dinge doen, die dood verdien, die dinge nie alleen doen nie, maar ook hulle goedkeuring skenk aan die wat dit doen. Ou Paulus het 'n harde woord. Hy sê mense wat hierdie dinge doen, het 'n slegte gesindheid. Maar hoor gou mooi, hy gaan verder in die laaste vers. Hy sê, dis nie net mense wat sulke dinge doen nie, dis mense wat sulke goed goedkeur. En wanneer jy weet dat iemand hierdie dinge doen en jy sê niks en jy keer dit eintlik goed, dan sê Paulus, "Sjoe, jy het eintlik 'n slegte gesindheid." Dis Woensdag, 'n harde woord. En ek wil vanmôre by myself begin en sê, Here, help my. Here, wys my. As ek 'n paar van hierdie eienskappe het, dat ek daaraan sal werk, sodat ek 'n mooi en 'n goeie gesindheid sal hê. Amen.